Ouers se planne van die res van die dag. Wat doen julle op naweke? Gaan kuier julle vir ouma en oupa? Gaan julle braai vleis braai? Sê gou wat is julle naweek planne? Ek weet. Ja. Ons gaan stewel die chippies hou. Ooh, dit klink lekker. Enigiemand anders? Ons gaan chippies hou. Ooh, dit klink so lekker. Amelia, jy het ook ietsie wou sê. Wat wil jy sê? Wat gaan jy doen? Ons gaan kaart speel. Ooh, ek hou baie van kaart speel. En gaan jy bietjie by ouma kuier? Oh, Amelia gaan by ouma kuier. Is dit nie lekker nie? Ons gaan ouma kuier. Ek sien. Ons gaan paardry. Ooh, ek hou baie van paardry. En jy, Petrus? Wat gaan jy doen vir vandag? Saam, dit is goed jy vra. Op Sondag is ek baie moeg na 'n lang week. So ek gaan 'n middagslaapie vat en dan kom Dorcas by my eet. So ek gaan potjiekos maak. Ons hou van speletjies speel. So ek en Dorcas gaan sommer potspeletjies speel. En Sanna, wat gaan jy vandag doen? En nou Sanna, hoekom huil jy? Ek is nie goed met planne maak nie. So vandag het ek geen planne gemaak nie. Sanna, gelukkig het God ons geseën met mense wat vir ons omgee en wat jou kan help om saam met jou planne te maak. Sanna, hoekom kom steel jy vandag saam met ek en Dorcas nie? Regtig, Petrus? Kan ek regtig kom kuier? Natuurlik! Ons gee ons om vir mekaar. Sjoe, baie dankie Petrus. Nou voel ek sommer baie verlig. Sanna, dit laat my nogals dink aan die verhaal van Josef. En dat God mooi na Josef gekyk het. En hy het geweet watter planne hy vir Josef het. Ken jy die storie van Josef en God wat vir Josef gebruik het om vir almal in Egipte te kyk? En slim planne te maak om kos te stoor. Ek was bang. Ek het my groot werk. Ja, ok. Jy het ek gevra of hulle moet uitgaan op plaas. Ok. Petrus, ek hou baie van hierdie storie. Vertel ons 'n bietjie wat alles gebeur. In die heel eerste boek van die Bybel, in die Ou Testament, word die verhaal van Josef vertel in Genesis 37. God het met Josef gepraat in sy drome. Een aand droom Josef dat hy sy 10 broers af sy koringsny in die veld. Skielik staan Josef se gerf regop en al die ander koringgewers braak buig voor sy gerf neer. Een ander oom droom Josef dat hy 'n belangrike man sou word en dat sy broers vir hom sou luister. Josef het hierdie drome vir sy familie vertel, maar sy broers was baie vies vir hom gewees, want Josef was reeds sy pa se gunsteling seun. Josef se pa was baie lief vir hom en het vir hom baie mooi groot jas aangetrek. Die mooi jas is my gunsteling deel van die storie. Ja, Sanna. Toe eendag was Josef se broers in die veld besig. Toe gryp hulle hom vas. Haal sy mooi jas af en gooi hom in 'n put. En verkoop hom aan die mense met kamele. Wat daar verbykom en hom gekoop het as 'n slaaf. Petrus, wat is 'n slaaf? Dit is wanneer 'n mens teen hulle wil gebruik word om iemand se werk te doen, sodat hy hulle wil nie betaal daarvoor nie.
Petrus, nou is dit sommer baie hartseer vir Josef se part. Toe maar, Sanna, God het groot plan met Josef al. Josef se broers het mooi las vir hulle pa se I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying. Dit is my baie lekker om sulke hartseer stories te hoor wat goed eindig. Want dit help my om te verstaan dat Jesus altyd in my hart sal bly en dat God sy planne vir my wat 'n groot verskil in my lewe en ander mense se lewens kan maak. Maatjies, ek dink julle moet vandag mooi dink wat julle droom en wat julle van hou om te doen. Want God gebruik al julle talente en drome. Ek hoop hier is 'n klomp van julle wie lysies van die huis afgebring het wat vir ons vandag kan gebruik. Sal dan, kom ek en jy droom van God se planne vir ons liewers. So baie, ek wil julle nou baie sê. Julle moet 'n baie lekker dag hê. Baie baie, geniet julle dag. Baie maatjies, geniet julle Sondag planne. Ek, Petrus en Dorcas sal vandag aan julle dink. Tot ziens. Bye bye. Sê bye bye. Sanna en Petrus. Sê julle bye.